En hier is ons weer vir nog 'n episode om te leer. Ek het geruim, né? Dis cool. Ek het nie eers gedink aan, ek het dit net gedoen. So, welkom by nog 'n episode. En ek gaan vandag vir julle, ons het weer 2 dele, leer van die wapenrusting van God. Ons deel hom in 2 dele, want van die woorde wat staan in die wapenrusting van God, is bietjie moeilik, selfs vir my as 'n groot mens, om te verstaan of te weet wat dit beteken, totdat jy bietjie gaan verder leer of opsoek. Nee, so ek wil dit net bietjie makliker vir julle maak. So jy moet eers hierdie video kyk, voordat jy deel 2 kyk van die wapenrusting van God, sodat jy dit lekker kan inneem. Nou, wanneer ons kyk na woorde se betekenisse, praat ons, of ons noem dit, die definisie van 'n woord. Goed, so ons gaan na die woorde se definisies kyk. Ons gaan kyk, wat beteken die woord. En die rede hoekom ons eers die definisie van die woord wil leer, voordat ons bietjie meer leer oor die wapenrusting van God, is sodat ons God se plan vir ons lewe beter kan verstaan. Nee, want ons kan nie sy plan weet as ons nie verstaan wat ons lees nie. Goed, so ons kyk vandag na definisies van woorde. Ons eerste woord is waarheid. Kan julle vir my sê, wat is waarheid? Goed, kom ons kyk of julle reg is. Waarheid is dit wat reg is. Die regte storie, hoe dit gebeur het. Nee, die waarheid. Goed, dink julle het hom reg gekry? Dis redelik maklik hier, nee. Nou gaan ons kyk na die woord geregtigheid. Daai is 'n moeiliker woord, nee. Geregtigheid. Daar's 'n bietjie 'n leidraad in die woord. Geregtigheid is om te doen wat reg is. Reg op te tree, nee. Al sien mense ons nie, tree ons steeds reg op. Dan volg ons geregtigheid na. Geregtigheid, reg om te doen of op te tree soos dit goed of reg is. Die volgende woord is vrede. Vrede, mens hoor sommer in die woord vrede. Vrede is wanneer ons hart rustig kan wees. In Christus het ons vrede, want ons glo dat hy ons help en daar vir ons sal wees. So ons bekommer nie en ons is nie bang en het vrees en stres oor elke liewe ding nie. Ons bid en ons gee dit vir hom en dan gee hy vir ons vrede. Dis 'n gevoel van rustigheid. Ons kan asemhaal en ons hart voel reg. Die volgende woord is geloof. Ek dink daarom ook dit is redelik 'n mooi woordjie. Daar's 'n leidraad in die woord. Glo, nee, geloof. Goed. Dit is om te weet dat byvoorbeeld God sal ons help, want hy gee vir ons daai belofte en God breek nie sy woord nie. So ons glo dat God daar is vir ons wanneer ons hom nodig het. Dis 'n sekerheid, nee. Dis 'n baie sterk sekerheid dat ons weet dat iets so sal wees of is. Die volgende woordjie, hierdie is nogals 'n moeilike woordjie en is 'n baie belangrike woord. So ek wil hom graag ook vir julle leer. En daai woord is verlossing. Nou, hy gee ook eintlik vir jou 'n leidraadjie om los te maak van die sonde, nee. Jesus het sy lewe opgeoffer vir ons om die perfekte voorbeeld hier te kom gee van wat goed en wat sleg is. En deur sy kruisdood het daar vir ons verlossing gekom, nee. Hy het ons losgemaak van die sonde. Kan ons heeltemal sonder sonde wees? Nee. Maar deur sy verlossing werk ons makliker tot, weet, 'n beter lewe in Christus om hom na te jaag. Verlossing. Goed. Dis om los te maak van sonde, gered van sonde. Die volgende is die woord van God. Wie kan vir my sê, wat is die woord van God?
dis nie net 'n woord nie, dis eintlik 'n sin. Maar wat beteken daai sin? Die woord van God. Dis reg. Die Bybel. Mooi. Ek het geweet julle gaan hom reg kry. Goed, so dis nie net sommer klomp woorde nie, dis baie spesiaal, dis heilig, want dit is van die Here af vir ons gegee om ons te beskerm. Dis amper soos 'n riglyn, 'n boek wat ons kan lees, wat vir ons sê hoe ons die beste lewe hier op aarde kan leef, wat die Here gelukkig maak. En ons dan gelukkig maak. Goed. Die volgende woord is daarom net weer 'n woord. Dis 'n groot woord. Bereidheid. Of bereid. Dis om gereed te wees om te help, né? Jy is bereid om jou juffrou te help om die stoele in die klas reg te skuif. Jy is bereid om mamma en pappa te help om die kruideniersware, ken julle nog kruideniersware, ken julle daai woord? Groceries, dis makliker nee, dis 'n Engelse woord. Om die groceries uit die kar uit te laai in die huis in. Goed, bereidheid. Dis om gereed te wees om te help of om iets te doen waar iemand jou nodig het. Of om 'n woord te vertel vir mense, om iets te vertel aan mense wat belangrik is. Jy het bereidheid, nee, dis belangrik en jy is bereid om dit met die mense te deel. Goed. Dan kyk ons na die woord evangelie. Daai is 'n groot woord ook, nee. Evangelie. Nou, evangelie is wanneer ons goeie nuus van Jesus Christus spesifiek, nee, vertel aan die ganse mensdom, aan almal. Goed. So ons is bereid om die evangelie te verkondig aan die mense, vir hulle te vertel van God se goedheid, die kruisdood van Jesus met hulle te deel, die evangelie van Jesus Christus. Dis om vir mense die boodskap, die sentrale boodskap van wat Jesus vir ons kom doen het, te kan deel met mense, die evangelie te verkondig. Goed. En dan die laaste een is, ek dink hy is bietjie maklik vir julle ook om te verstaan, is sonde. Nou sonde is alles wat verkeerd of sleg of nie reg is nie. En dit kan ons denke, ons brein nie, dit wat ons dink, ons denke en ons hart baie lelik maak. Goed, so ons moet wegbly van sonde af, want dit is sleg vir ons gees en ons siel. En ons liggaam, julle geweet dat sonde mens siek, fisies siek kan maak. Dit is die waarheid. So, ons het nou lekker baie woorde geleer. Die volgende video, deel 2, die volgende episode, is dan nou bietjie meer oor die wapenrusting van God. Wat is wapenrusting? Goed, wapenrusting is 'n tipe van 'n drag of klere wat jy dra, wat jou beskerm. Nou, daar is fisiese wapenrusting wat soldate dra, vandag nog, wat hulle liggaam beskerm teen koels of bomme of sulke goed, maar ons het ook 'n geestelike wapenrusting wat ons hart en ons gedagtes beskerm. En die woord van die Here is baie belangrik want hy leer ons uit hierdie stukkie uit hoe om vas te staan en die duiwel te staan met hierdie goed wat hy so graag wil hê met ons liggaam besoedel, nee, ons gedagtes en ons hart besoedel. So kom ons kyk in die volgende video na die wapenrusting van God. Totdat ons weer sien. Bye bye.